Worship you. Dankie, Here. Hallelujah. Jesus, my God. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing. As long as I am breathing, I will always Worship you. Worship you, Lord Jesus. As long as Hallelujah. I am breathing. As long as I am breathing, I will always worship you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. And long as I am breathing, I will always worship you. And only I am breathing, I will always worship you. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. I will not be My siel. Ramusta na na ko muna. At kung suanas kami sa nila. Ramusta na na ko na. Ramusta na na ko muna na. Ramusta mo ko na na. Ramusta mo ko na na. Akira. Ramusta mo ko na na. Worship you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We bless your name. We thank you, Jesus. Akira. Hallelujah, Sir. Praise God. We bless your name. Thank you, Jesus. Yes, my God. Thank you, Jesus. Praise God. Jesus, we thank you. Bless your name. My God. Kumusta na ka na na? Ilahos niya oh, Here. Dankie, Here. Jesus. Dankie, Here. Dankie, Here. Dankie, Here. Yes, Here. So moeg is, Here. Afgemat is, Here. Jesus. No. I will never go back anymore. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. No. I will never go back anymore. Praise God. Thank you. Amen. Kom ons sien die Here. Kom ons sien wat aan die Here toekom. Kom ons gee aan die Here wat aan hom toekom. Halleluja. All the glory. All the power and all the honor belongs to Jesus. Voor kan u sitplekke inneem. Amen. Ons gaan nou Oudin de Lange vra om Ek groet geleentheid te die neem. dierbares, Amen. kinders van die Here. Ah, Luister na my getuie. Halleluja. Luister met 'n oop hart. Here, dankie, Here. Halleluja. Ons hart moet oop wees vir die Here. Ja, dankie, Here. Ons moet dink aan die tye daar, die jare en die maande wat die Here ons gedra het. Habakuk, die profeet van Jee. Jesus sê so mooi. Al bot die vyeboom nie, Jy, Nogtans. al dra die lote nie weer sy vrug nie. Hey. Maar hierdie Jesus sal ek aan jubel. Ek Amen. roep hulle nou. Hey, halleluja. En ek is bly vanaand om vir die laaste keer na 10 jaar my mond kan open om vir die Here te sing. Ja. Dat is volle jare. Van 70 jaar oud na 80 toe het die Here my voorsien. Ja. Het die Here my gedra. Ek is soos 'n profeet Habakuk. Ja. Hey. Wag op die Here. Hey. Hy getuie is liefde. Ah, Jesus, my Dankie, Here. God, ons Halleluja. praise U. Wat gebeur het aan die tyd daarvan met my? En ek nooit moed opgegee nie. Ek het altyd geluister na die getuies van anders. Yes, mighty God. My pastor Chapta, hy is 'n gelukkige man. Saam met sy ander dierbare broers. Jee, is so waar. Halleluja. Hy gaan uit om die dinge van die Here te doen. Ek kyk op Sondag by Sondag, as sit ek daar voor. Daar sien ek die mic is opgestel. Die keyboard is daar voor. Maar die worship team is nie daar nie. Maar my pastor Jatha het nie moed verloor nie. Hy dra Sondag vir Sondag dra sy musiek in. Wat dan nodig is, doen hy dit vir die Here. Amen. En die Here gaan vir hom bless tot blessing gee. Dankie, Here. Met my ander broers vanaand. Halleluja, my kabinet, ja. Ek praat van die liefde van my Jesus. Ons maak ons harte oop vanaand. Geestelik vervul met die Jesus. Dankie, Here. Halleluja. Na 10 jaar het ek gewag om iets as getuie te gebruik. 'n Volle 10 jaar. Ja. Ek het nooit moed opgegee nie. Ek het Sondag vir Sondag het ek my plekkie gaan vol sit. Want my plekkie is in die Here in. Ek kyk weg van my omstandighede. Yes. Ek gee nie moed op nie. Want die Here dra my. Dankie, Here. Die liefde. As jy so kyk en my hart oopmaak, ek kyk nog altyd na daardie kruis wat die Here moet gedra het. Hy het wel gedra vir my en vir jou, daardie kruis. Hy het nooit gesê hy kry swaar om sy kruis te dra. Hy doen dit vir ons as mens om te kan sien wat bedoel die Here met die mens same. Die Here het nog baie vir ons, maar ons moet moed vat, ons moet moed skep. En die dinge van die Here. Weet, as jy so wegkyk en kyk na die kruis, Ek kyk nie na my omstandighede nie. Want my omstandighede gee ek altyd net vir die Here. Amen. En ek maak my hart oop vir hom. Jesus. Want hier binne in my hart het hy my baie dinge kom gee. Ek kyk weg na my omstandighede. Dankie, Here. Vanaand sit ek hier met 'n blydskap, 'n blye hart nog. Baie dankie, Here. Nog. Daar's baie van my vriende wat gehad het, wat ek nie meer het nie. Die Here het my kom losmaak van die bolle, die wyn, drank. Hy het my kom losmaak, hy het my kom uithaal Vrymaak, ja. uit die wynbottel uit. My God. Dankie, Here. Woe! Dankie, Here. Ek het aangegaan. Come on now. Sy sê nooit so dank het nie. My oorlede vrou is vandag oorlede. Maar sy het my altyd bygestaan en gesê, "Man, ek waarsku vir jou. Los hy wyn. Hy wyn beteken vir jou niks nie." Ek het nog altyd bly vir my vrou. Al het sy gesterwe, dink ek nog altyd na. Want sy het vir my deurgedra. Sy het vir my deurgekom. Sy het my altyd moed gepraat. Yes, hallelujah. David. Ek het gedog ek is een wat die sê. Maar die laaste tyd toe maak die Here my stil, toe sê die Here vir my dink aan dinge reg. Jou vrou het net so baie sê as wat jy het. Weet, Dankie, Here. baie dae, baie nagte lê ek en dink. Hoe my vrou vir my bemoedig het. Daar sê ek nog altyd vir haar, moenie my kom sê nie, Ai, want ek is hy ou. ai, Weet waar is, ai. skep moed in die Here. Amen. Halleluja. Hou moed in die Here, want dit is die Here wat ons moet dien. Daarmee staan terug. Amen. Dankie, Vader. Dankie man, vir jou bemoediging Amen. Amen. in die huis van die Here. Amen. Dierbares, ek gaan nou oorgee vir pastor om die gebedssessie vir ons in te lei. Okay? Ja. Kyk, wow, deur wie praat die Here vanaand met ons? Deur ons oudste. Halleluja. En wat so mooi uitkom aan ouderling sê, ek maak my hart oop, as sien ek. Amen. Kan u vanaand u hart oopmaak en haar inkyk? Hy sê, hy sien liefde in sy hart as hy oopmaak. Hy sien nie as hy houtkruis en deur die houtkruis sien hy die liefde. Halleluja. Prys die naam van die Here. Dan dink ek, ja, as ek my hart oopmaak. Halleluja. Is alles liefde in my hart? Hæ? Is alles liefde? Kan ek my hart vir mense oopmaak? Of moet ek dit een kant oopmaak en eers kyk of dit skoon is voor ek vir die mens gaan wys? Amen. Maar ouderling sê, hy kyk op en hy kyk, ek gedink hier's 'n kruisie ergens, maar hy kyk op na die hemel en hy sê, ek maak my hart oop en ek sien die liefde. Amen. Baie dankie Here dat U vanaand, Here, deur ons ouderling met ons kom praat het, Here. Ons loof U, ons prys U en bid U, Here. Here, vir 'n boodskap uit die hemel uit, Here. Ag Here, ek bid vanaand, Here, wanneer ons huis toe gaan, Here. Here, laat hierdie stem van ons ouderling, Here, is deur ons net spreek en deur ons net, Here, dat ons net so aanhoudend kan luister. Dat ons ons harte moet oopmaak en dan moet ons onsself vra, wat sien ons binne in ons harte? Halleluja, Here. Here, en my sien die houtkruis, Here, wat die bloed uitgegiet is, Here, wat ons harte kan rein. Halleluja, so binne in jou hart is daar die houtkruis. Halleluja, wat jou kan rein maak. Halleluja, dis die rede hoekom die Here vir ons gesterf het. Halleluja. Sodat U ons harte kan reinig. Halleluja, sodat ons harte kan heilig. Halleluja. Dankie, Here. Baie dankie, Here. Ons loof U, ons prys U, ons aanbid U, Here. Thank you, Lord Jesus. Halleluja. Kom, ons staan en bid ons saam. Here, soos die Gees ons lei, Here. Here, in die aandure kom sê ons vir U baie dankie. Dankie, Here. Here, elkeen het opgekom met verskillende verwagtinge, Here. Nou kom vanaand, Here, soos ek rond beweeg, Here. Here, en ontmoet elkeen se gedagtes vanaand, Here. Here, ontmoet elkeen, Here, se bekommernis vanaand in sy gedagtenis, Here. Here, elkeen se besoek vanaand wat hy vanaand gebring het, Here. Kom vanaand en ontmoet dit, Here Jesus Christus. Ek bid vanaand, Here, dat ons dit hier los vanaand by die houtkruis, Here. Wat ons net saamgebring het, Here. Here, en ons vertrou, Here, in U, want U is ons verlosser, Here. Here, as dit is, Here, wat ons kinders, Here, ontmoet ons, Here. As dit is in ons huisomstandigheid, ontmoet ons, Here. As ons is in ons persoonlike lewe, kom ontmoet ons, Here. Dankie, Here. Here, as ons is in ons werkomstandigheid, Here. Kom vanaand en ontmoet ons, Here. Want ons bid vanaand om dieselfde hier uit te gaan, Here. Yes, Lord. Here, ons gaan op die lied wat sê, Here, kom en rol dit vanaand vir ons in die see, Here. Here, vat ons laste, vat ons bekommernis, Here, vanaand en rol dit in die see, Here. Ek vat vanaand, Here, waar die Gees van God is, daar is vryheid, Here. Kom vanaand en maak ons vry van ons, Here, versoeke vanaand, Here. Dankie, Here. Ons los dit vanaand hier, Here. Here, en ons neem vanaand hierdie geur wat U agtergelaat het, Here. Neem ons vanaand saam met ons, Here. En ons gaan vanaand slaap met hierdie geur, Here. In Jesus se naam, Dankie, Jesus. Here. Halleluja, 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 Dankie, halleluja. As jy vanaand jou versoek in jou gees Dankie, gee, Here. vir die Here en jy koop vanaand, halleluja. As jy versoek vanaand vir die halleluja gegee vir die Here, vir die Here net so Dankie, Here. halleluja. Want dit is nie meer joune nie, halleluja. Here. Jy gee die Here 'n prys omdat die Here jou versoek vir jou afgeneem het, halleluja. Jy gee die Here 'n prys omdat hy vry en die uitgaan, halleluja. Dankie, Here. Vry wat jou bekommernis, Here. Dankie, Here. Vry wat jou so swaar laat dra vanaand, toe jy opgekom het, Here. Dankie, Here. Halleluja, thank you, Lord Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Here, wil U ons vanaand, Here, vir die volk so voorberei vir Sondag.